Môre môre. Dis Dinsdag die 18de November en ek hoop jy het 'n rustige Maandag gehad. Ek hoop ook dat God jou skouers vandag bietjie ligter maak en dat jy jou laste by die Almagtige se voete sal kom neersit. Ons gaan aan by Genesis 15 vandag. Hierdie gedeelte tref nogal diep vanoggend. Abraham het pas 'n groot oorwinning gehad. Alles het goed gegaan, maar dan is hy bietjie bang. Sy kop is vol vrae. Hy wonder oor die toekoms. Hy voel onseker, al lyk dit of hy alles onder beheer het. Dis so menslik. Ons doen dit ook. Die buitekant lyk reg, maar die binnekant voel swaar. En kyk hoe praat God met hom. Nie hard nie. Hy preek nie vir hom nie. Net sag. Moenie bang wees nie. Ek is vir jou 'n skulp. Dis amper asof God sê, ek weet jy's moeg. Kom sit net 'n bietjie by my. Abraham is eerlik. Hy hou niks terug nie. Hy sê, Here, ek het nie 'n kind nie. Ek verstaan nie hoe hierdie belofte gaan werk nie. En ek dink, dis eintlik hoe God wil hê ons moet praat, eerlik, direk, net soos dit is. Toe vat God hom buitentoe en ek sien sommer voor my die nag, die stilte, jou koue lugbriesie en God sê kyk op. Nie af na jou probleme nie, nie terug na jou vrese nie, op. En dan wys hy vir hom die sterre. So sal jou nageslag wees. Abraham se situasie verander nie, maar sy hart verander. Die Bybel sê hy het in die Here geglo. Nou die Hebreëse woord is aman en dit beteken steun jou hele gewig op God. Dis nie selfvertroue nie, dis God se vertroue. Dis nie sterk wees nie, dis op te steun. En ek wonder watter deel van jou lewe vandag net 'n bietjie steun nodig het. Nie plan maak nie, nie beklei nie, net oorgee. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, U is heilig en goed. U is ons skulp en ons rusplek. Laat U wil in ons lewens gebeur, nie ons eie planne nie, maar U pad. Ons bring ons daaglikse behoeftes na U. Vrede, wysheid, 'n bietjie ligter skouers en die genade om op U te steun. Here, vergewe ons wanneer ons self probeer dra. Help ons ook om ander te vergewe soos U ons vergewe. En bewaar ons van versoekings, veral die versoekings om alles alleen te hanteer. Lei ons op U pad en hou ons naby U. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. So onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Jy hoef nie sterk te wees nie. Steun op ons God Almagtig. Hy sal jou dra. Ek hoop jy het 'n geseënde Dinsdag.